Maar hou vas, hy het 'n punt beet. En ek het dit ook al self ervaar, want baie sal my sien of vir my, omdat hulle weet, ek is die kooi hoof in Mamasbury, en hulle loop my vas, dan sal hulle vir my vra, wat moet ons nou maak, en hoe moet ons nou maak? En is moeilik as ons leierskap nie een antwoord so eenvoudig soos, op wie vertrou ek as inheemse persoon, om my gemeenskap te help, en om my toekoms te vorm. Dis wat ons eintlik moet kan beantwoord. Voor titels en voor al hierdie ander goed, moet ons dit kan antwoord. Wat dink jy? Nou sien nou daar, chief, gaan ek nie met jou schuin nie. Nou, ek het al van die begin, daar Kimberley twee plekke. Daai tyd al het ek al onder die manne gesê, ons kan nie praat van wie moet wat gaan maak, en waar goed, wie moet wie met wat se politieke partij gaan gestreer, en daai goed gaan niks help, as ons nie een mooi bevorderde plan, wat achter mekaar gesit is, wat met die mense te doen het, om te volg, om iewers na uit te kom, anders gaan ons aan mekaar net koppe stamp. Nou hoor, jy sal het echt gauw net my stukkie deel, nee. Ons is nou al tot hiertoe van gepraterie. Daar is gepraat van hierdie kant toe, as een plan vir die, hand hulle een komitee vir die, dan is dit nou een wacht vir hierdie, tot hierdie ding, en met respect, dan heb David, ek is baie dankbaar vir die geleentheid, ek is ook, ek sien nie goed wat hier uit kan kom, want ons kan ons mense as die focuspunt maak, maar ek sê vir julle allemaal hier so, en toe gop oor my, as daar nie begin een actie gebeur nie, gaan die jeug een revolusie hee, en hulle gaan nie doen wat ons hier so sit, en jy wat so jou apartheids wonder so hier lek, en dink jy kan jou bek vol jams mee, jy kan maar loop le. Hulle die jeug sien die dwars dier julle amal, wat so wil probeer oorvat vir jou eie doeleindes, maar ons mense is gatvol van praat, ons gaan nou doen, en as het nou kom by net die klein stukkie land gaan vat en gebruik om groente te plant, dan doen ons dit. As dit nou net beteken, ek gaan my sister en my broer hier so help, om seker maar dat ons dan saam bykie daar in my werk met my aan maak of so. Hey, dankjewel my leer, ek stem 100% saam. En ek dink hier is baie goeie punte wat hier uitgekom het. Ek geloof was, 'n ordentlike, strategiese plan, gekoppel met hande, werk, aksie, gewillige, wat bereid is om iets werk te doen, is die enigste manier hoe ons gaan uitkom. Maar ons moet, soos jy gesê het, by ons mense uitvind. Ek wonder wat dink die inheemse gemeenskap